go. Julle, ons moet om gaan. Juffrou het gesê om die tennisbaan. Lef. Wag, skateboard. Kyk reg. Kyk reg. Kom baba, stoet my in dan. Hi. Ek is nou anders. Nee, jy's dik, jy gaan die skateboard breek man. Ja, kom aan, is af. Ek breek. Ek weet nie. Hier. Oh, jy het hom net op die pad. Wat, mechanic, papa. Kom. Dis Nesca. Sit hom agter. Iso? Ja, daar's hom. Ja. Dan druk ons terwyl ons ry. Okay, let's go.